Goeiemôre en welkom by Inspireer. Ek hou vir julle Matteus 16 vers 19 tot 20 voor. Moenie vir julle skatte bymekaar maak op die aarde nie, waar mot en roes verniel en waar diewe inbreek en steel. Maar maak vir julle skatte bymekaar in die hemel, waar geen mot of roes dit verniel en waar diewe nie inbreek of steel nie. In vandag se lewe is dit so maklik om te verval in aardse dinge. Ons fokus baie keer op dinge wat ons kan koop, dinge wat ons bymekaar kan maak, hoe groot ons huis kan wees, die beste kar wat ons kan ry, die klere wat ons aan het. Maar Jesus herinner ons hierso dat dit alles gaan vergaan. Ons moet liewers fokus op 'n ewigheidsperspektief. Wat kan ons hier op aarde bymekaar maak wat vir ons ewigheidsperspektief gee? Gehoorsaamheid, liefde, sagmoedigheid, hoe ons met ander mense lewe doen, hoe ons ander mense nader aan die Here bring. Dis die skatte wat nie gaan vergaan nie. Dis die skatte wat ons hier op aarde bymekaar moet maak om vir ons die ewige lewe te gee. Ewigheidsperspektief verander wanneer ons lewe begin doen vir Jesus. Wanneer ons vir hom leef, verander ons ewigheidsperspektief en begin ons fokus op die dinge wat Jesus wil hê ons moet fokus. Maar sodra ons begin fokus op aardse dinge, verskuif ons ewigheidsperspektief en dink ons dat karre, geld, status ewigheid is. Maar sodra ons die Here in ons harte neem en ons besef maar dit gaan alles vergaan. Roet gaan dit opeet en motte gaan dit vreet. Dit is wanneer ons daai skuif maak en die ewigheidsperspektief wat die Here vir ons wil hê, saam met hom begin uitleef. Kom ons kyk bietjie na mekaar en ons kyk na onsself en sê vir onsself dat ons moet ons ewigheidsperspektief skuif na dit wat ons op aarde vandag doen, wat gaan vir ons ewigheid gee. Ek hoop jy het 'n lekker week verder en mag die Here jou vul hierdie week met nuwe siening vir ewigheidsperspektief.